So wat sê ek? Dit wat jy glo, dit waarvan jy oortuig is, of dit wat jy beleef en dit jou waarheid is, dit bepaal die rigting van jou lewe. En dis hoekom, al bid jy vir God vir gesondheid, maar jy glo vas, ek is siek, en dis wat die feite en realiteite sê, en jy wag vir 'n bonatuurlike van buite iewers, 'n interference van God, met die hoop hy kom verander iets, maar ek bly glo en praat en dink die realiteit, dan kan dit nie anders wees nie, want ek gebruik die ek is, ek gebruik die goddelike krag wat in ons geplaas het, om dit te bevestig wat ek glo. So onthou net, elke keer as jy sê ek is, hoor mooi, elke keer as jy sê ek is, bepaal jy die rigting van jou lewe. Met ander woorde, jy gee 'n geestelike bevel. Dit is wat ek glo en so moet dit wees en so sal dit wees.